Stel jou voor dat jy maande belê in 'n projek net om te sien hoe dit onverwags in duie stort. Watter versteekte faktore kan skuil gereed om jou pogings te ontspoor? Kom ons ontdek hierdie bedreigings en leer hoe om jou projek daarteen te beskerm. Begrotingsoorskridings of finansiële beperkings kan lei tot projekbeëindiging. Onvoorsiene tegniese uitdagings kan dit onmoontlik maak om projekdoelwitte te bereik. Gebrek aan ondersteuning of toewyding van belanghebbendes kan daartoe lei dat die projek gestaak word. Veranderinge in die projekomvang wat te beduidend is om te akkommodeer, kan beëindiging veroorsaak. Eksterne faktore soos wetlike kwessies of veranderinge in regeringsregulasies kan 'n projek beëindig. Onhanteerbare projekrisiko's of 'n gebrek aan hulpbronne kan lei tot vroeë projeksluiting. Ten slotte, die herkenning van potensiële oorsake vir vroeë beëindiging help met risikobeplanning. Proaktiewe bestuur kan die waarskynlikheid van projekmislukking voor voltooiing verminder. Dankie dat u by ons aangesluit het.